Wat zei? Je bent poef. Nee, jij is nog niet klaar, niet? Ik verstaan nog niet hoe goed ze die kindertjes staan, die papi. Wat sal net hulle doen? Trek op je broek. Trek op jou broekie. Want sit mooi. Want sit mooi. Jy sit mis, liefie. Sit mooi. Kom, sit mooi. Jy kan hom nie uithaal nie. Nee. Hy moet in wees, hoor. As hy sit. Sy. Trek op jou broekie. Kom, sit mooi. Sit mooi. Daar is hy. Daar is hij. Dan moet je poef. Sy, trek op die broek. Daar is hy. Daar is hy. Oeps, trek op jou broek. Daar is hy. Sy. Wat maak je?